Goeiemôre. My naam is Pastoor Pieter van Wyk. Ja, en vandag is Vrydag die 2de Mei 2025. Ek wil vanmôre met jou iets net deel wat ek glo 'n verandering in jou lewe kan aanbring. Weet jy, al die jare wat ek bedien en selfs nou in my gemeente en met mense wat ek nog te doen kry in ons dorp, is daar soveel mense wat sit met bekommernis. As met mense praat, dan kom die bekommernis uit. Hulle wil dit nie pertinent noem nie, maar hulle is bekommerd. Hulle is bekommerd oor hulle besighede. Hulle is bekommerd oor hulle finansies. Hulle is bekommerd oor hulle genesing, oor hulle gesondheidssituasie. Hulle is bekommerd oor hulle huwelike, hulle kinders se huwelike. Hulle is bekommerd oor hulle kinders by die skole en universiteite. Hulle is bekommerd oor die toekoms van Suid-Afrika. Heers 'n gees van bekommernis. Nou ek weet dis eenvoudig om te praat. En ek wil nie vandag vir jou sê, moenie jou bekommer nie. Wat ek vir jou vandag wil sê is, God se woord sê, werp jou bekommernis op my, op die Here, want ek sorg vir julle. Ek wil jou bemoedig met net hierdie skrif. Werp julle bekommernis op my, want ek sorg vir julle. Die ander skrifte, daar is soveel wat sê, jy is tot alles in staat, deur Christus wat jou die krag gee. Ander skrif sê, die Here is jou herder, en niks sal jou ontbreek nie. Ander skrif sê, so kan ek die skrifte kwoteer. 'n Ander skrif sê, net goedheid en guns sal jou volg al die dae van jou lewe. Daar's soveel skrifte. En ek wil jou net vanmôre bemoedig. My dierbare vriend, my dierbare boeties en sissies, hou vas aan God se beloftes. Moenie bekommerd wees nie. God sal deurkom vir jou. Mag hierdie woord vir jou net iets beteken en vanmôre jou gees aanraak en jou gees opwek. En jy sal meer as oorwinnaar vanmôre wegstap nadat jy hierna geluister het. In Jesus naam, onthou, ek is lief vir julle en ek bid vir julle altyd deur. Wees geseënd tot op 'n volgende keer. Mooi bly hoor. Amen.